Mans, julle moet julle vrou lief hê soos Christus die kerk lief gehad het en sy lewe daarvoor afgelê het. Moet dan nie sleg behandel nie. Daar's 'n teks wat ek sê, ek kry hom nou nie vir 'n oomblik nou hier by my nie, maar ek soek net gou daai teks. Hy sê byvoorbeeld, hy sê hy in Kolossense 3 vers 21, as hy net gaan oor die kinders sê, moenie gedurig fout soek by jou kinders en hulle moedeloos maak nie. En Petrus lees ons 3 Petrus 3 vers 7 praat van jy moet saggies werk met hierdie vrou. Hy definieer haar as die swakkere. En kom ons aanvaar nou maar in hierdie verhouding is sy mos nou die swakkere. Ons erken jy's die hoof van die huis. Wanneer God na jou toe kom eendag na die gesin toe kom, gaan hy by jou hart kom aanklop en sê, wat het jy gemaak met hierdie mense rondom jou, rondom die liefde wat jy vir hulle moet hê? Pas jou kinders op. Hy praat hier van woorde soos, dat jou gesin heilig sal wees, sonder rimpel sal wees, sonder ellende, alle gebrokenheid, dat jy die voorreg sal hê om vir hulle te help daarin. Wees die hoof van jou huis. Kleef haar aan. Ek het nou die dag vir die eerste keer maar weer ontdek, het miskien te vergeet daarvan, maar weer die laaste skepping wat God gemaak het, na hy alles geskaap, 6 dae het hy nog aangaan met skep, want hy het nog 'n tuin gaan skep vir die mens die tuin gaan skep, en dan sê vir die mens, geen name aan alles, nou geen name vir alles, en toe sien hy die mens is alleen, toe gaan skep God, iets baie groter, baie mooier, baie slimmer, baie sagter, asemrowend, geskep hy 'n vrou. Hy is opgewonde oor dat God van my, geen name hier, hy is tredig, want onder hierdie alles wat geskep is, kry niemand wat syne kan, wat sy gelyk is, iemand wat hy kan praat nie, en dan verskyn sy, en dan hak sy kakebeen uit, en hy raak liries oor hierdie mens, wat God vir hom gee. Hy sê, jy is uit my geneem, jy is my hart, man, jy is alles vir my. Ek wil jou aan my koppel, ek wil jou my naam gee, en hy noem haar een naam, en in die Hebreeus is die twee name baie na by mekaar. Dan kom hier die tekst en sê, hy sal sy vrou, hy sal vir haar lewe, die Bybel sê, hy sal haar aankleef, sy fokus op haar, hy verlos alles, sy ma, sy pa, en alles, sy werk, alles los hy, en hy lewe net vir hierdie mens, hierdie iets wat God vir hom gegeet, sy is so speciaal, ek verlang na haar, ek kan nie sonder haar nie, en dan ervaar hy liefde, wat sy verstand word oorheers, en vir die eerste keer in sy lewe, leer hy om met sy hart te dink, want 'n man kan nie met sy hart dink nie, hy kyk na die vrou, ek en jy kyk na die vrou, en sê sy sag op die oog, sy lyk oulik, sy praat mooi, sy maak lekker kos, die pad na my hart is deur haar, deur my maag, ek hou van wat sy doen, sy laat my gemaklik voel, maar hoeveel mans ken die hart van sy vrou? Daai wese wat God vir hom gegee het. En hy sê as in ware, pas vir haar op. Julle moet een word. Ons moet hierdie ding saam doen. Dis dan wat ek vra, Here, kom help my dat ek soos Kolossense 3 vers 19 sê, moenie die lewe vir haar bitter maak. Ma en die kinders met die vrees bevange wees, as pa van die werke van die huis afkom, allemaal is vrees bevange hier in die huis. Hulle moet ontspan, pa's by die huis, en dis vir ons 'n plesier. As pa by die huis kom, spring iets binnen in ons, uit huis toe gekom. Baie interessant hoe die Here om aanspreek oor die grootmaak van die kinders ook, dat ons die kinders, dat nie altyd mekaar sal fout soek, by die kinders, jy staan op vir jou vrou, en hou jou huis heilig,